Ek is kinderlik opgewonde want ons gaan vroeg maandagoggend 'n maansverduistering kan sien oor Suid-Afrika. Dit gaan nog ons vroeg wees, dit gaan so 4:30 die oggend begin, so dit is die moeite werd. Stel jou alarm en gaan kyk of jy die maan kan sien, verkleur bloedrooi. Maansverduistering sal gewoonlik plaasvind wanneer die volmaan heeltemal bedek word deur die aarde se donker skaduwee en dit is ook hoekom hy so bloedrooi verkleur. As jy presies wil weet hoe laat jy die maansverduistering in jou area sal kan aanskou, volg die skakel onder. Maar kom ons kyk ook na jou naweek weer voorspelling en of jy die maan gaan kan sien maandagoggend. Saterdag gaan dit mistig wees aanvanklik in dele van die Weskus. Dit sluit in die Suid- en die Weskaap, miskolle vir KwaZulu-Natal en allangs die oostelike platoorand. Dan het ons ook hierdie twee swak koufronte wat net suid van die land beweeg, maar hoog agter die koufront gaan wolke en reën baie inbring vir KwaZulu-Natal, asook 'n paar donderbuie vir die kusgebiede en net vanaf die kus. En dan sonoggend gaan dit weer mistig wees oor die suidelike dele van Suid-Afrika. Daar is 'n moontlikheid van ligte ryp oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap, soos temperature daal tot 'n vriesvlak in daai areas en dan sal die reënbuie versprei oor KwaZulu-Natal alangs die oostelike platoorand. En ons ook 'n moontlikheid van ligte reënbuie oor dele van die Hoofveld Sondag. Dan vroeg maandagoggend gaan dit ongelukkig bewolk wees in dele van Limpopo en Mpumalanga. Ons verwag ook wolke in Gauteng en oor groot gedeeltes van KwaZulu-Natal, maar ek sal nog steeds opstaan en kyk of ek kan sien hoe rooi die maan word tydens die maansverduistering vroeg maandagoggend. En dit gaan perfek wees vir die sentrale en westelike dele van Suid-Afrika met 'n wolklose begin aan jou dag. Vir altyd in die maansverduistering. Saterdag verwag ons enkele reënbuie in dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, 60% kans vir die kusgebiede en reën sal ook oornag tot Sondag versprei langs die oostelike platoorand. 60% kans Sondag vir die laafveld, 'n kans van reënbuie later in dele van Limpopo en soos genoem, 30% kans vir reën en enkele donderbuie is moontlik later oor dele van die Hoëveld. Die naweek gaan 'n westewind waai allangs die Suid-Kaap, ligte winde oor die sentrale dele en 'n suidewind gaan ook matig waai allangs die Weskus. En dan 'n Sondag gaan die wind 180 grade draai met 'n oostewind wat verwag word oor die kusgebiede van Suid-Afrika. Saterdag bly dit koelerig hier in die groenskakering met maksimum temperature onder 20 grade in dele van die Wes-Suid-Kaap asook die Oos-Kaap en ook 'n koeler dag lê voor vir KwaZulu-Natal. Dit gaan bewolk en reënerig wees teen tye met net 21 in Durban, maar 'n lieflike sonskyndag lê voor vir Gauteng, gemaklike 25 vir Pretoria. Sondag gaan dit 'n koeler wees die middag in dele van die Vrystaat, asook Mpumalanga en die Hoofveld, net 20 in Bombela, maksimum van 21 in Johannesburg met 'n 30% kans vir reënbuie vanaf die middag, 22 in Kaapstad en 'n oostewind gaan 'n bergpunt toestande veroorsaak vir die Weskus met 'n temperatuur van 29 in Vreendam. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou naweek.